Goeiedag, ons is nog steeds aan die kuier. Ek is Johnny van die kerkie van Wolfers Bay in Namibië en ons bly in een van die wêreld se mooiste en grootste woestyne. Maar ek wil nie met jou oor die woestyn praat nie. My onderwerp waarmee ek besig is, is die koninkryk van God. En vandag wil ek in besonder saam met jou kyk na wat ek wil titel die koninkryk bruilof. Nou kom ek gaan begin deur te sê dat net soos wat 'n troue of 'n bruilof 'n hoogtepunt is in twee mense se lewens as hulle nie eg verbind word, net so word ons lewe deur mense en deur plekke en gebeure rondom ons bepaal. En hoe ons reageer op hierdie gebeurtenisse is wat dit hoogte of laagtepunte maak. Nou in die koninkryk van God, as deel van die kerk van Jesus, is daar ook baie goed wat al gebeur het. Die kruisdood van Jesus en die kerk se vervolging en soveel dinge wat ek en jy beleef het, jou eie geestelike ervaring, het ook hoogte en laagtepunte gehad. Maar kan ek vir jou sê, daar's een hoogtepunt waarop dit wil afstuur. En dit is wat die Bybel wil noem die bruilof van die lam. En ek het 'n vraag by myself geantwoord, is ek gereed? Kom ons lees in Openbaring 19 vers 7 tot 9 van hierdie bruilof wat die Bybel dan vir ons voorhou as iets wat in ons toekoms is. Sê in vers 7, laat ons bly wees en ons verheug en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilof van die lam het gekom en sy vrou het haar gereed gemaak. En aan haar is gegee om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Vers 9, toe sê hy vir my, skryf, salig is die wat genooi is na die bruilofsmaal van die lam. En hy sê vir my, dit is die waaragtige woorde van God. Nou as jy na hierdie gedeelte kyk, en ek wil hier en daar op sekere punte fokus, dan wil ek 'n tweede skrifgedeelte hierby aansluit, waarvan ons lees in Lukas 14, van hoe dat die Bybel sê dat daar 'n maaltyd was, en hoe dat mense gereageer het op hierdie maaltyd. In vers 15 is daar een spesifieke reaksie wat ek wil hê jy moet hoor. Hy sê, en toe een van die wat saam aan tafel was dit hoor, sê hy, en dis vir Jesus, sê hy vir hom, salig is hy wat brood eet in die koninkryk van God. Maar Jesus antwoord hom, 'n sekere man het 'n groot maaltyd gegee en baie mense uitgenooi. Nou kan ek jou help om eerstens saam met my 'n belangrike saak uit te sorteer. En dit is dat die koninkryk wil ons saam bind. Die koninkryk van God wil my insluit en saamvoeg en een maak. Om saam aan 'n tafel te gaan sit, spreek van samehorigheid. Die koninkryk van God bind gelowiges saam en dit word uitgebeeld en as ons saam wees in die gemeente of in die kerk gesien word. Kom laat ek dit so sê, laat dit bekend wees dat jy word geroep en genooi na die maaltyd. En nou is dit belangrik dat jy sal verstaan van watter maaltyd wil ek praat. Ek wil praat van daardie maaltyd waarvan die kerk deel is. 'N maaltyd wat die kerk bepalend op is. Jy sien, jy is genooi om saam aan die tafel te sit en as ek dink aan nagmaal waar jy as gelowige saam met jou gemeente sit, dan sien jy onthou hoe jy in jou kinderdae aan die tafel gaan sit het en hoe jy geroep is om te kom eet. Iemand het gesê, dis etenstyd, kom, en dan het jy jou plek by die tafel gaan inneem. Kan ek vir jou sê, die kerk roep nog steeds, en mense reageer nog steeds. Dit is so dat sommige kom, en dat ander wegbly.
Daar's 'n groot huidige gevaar hier in 2020 met die wêreldwye pandemie wat ons beleef het, wat ons kerkbywoning, kan ek so uitstel of uitdruk, dat ons kerkbywoning bedreig was deur hierdie onsigbare virus en dat mense van die tafel af weggedryf is. Dat ons moet sosiale afstand hou, ons moet ver van mekaar af wees. En ek wil jy moet weet, dat terwyl die Koninkryk van God wil insluit en saambring en saamvoeg, het ons hierdie keuse wat ons moet maak. Wat gaan ons doen aan die bruilof of aan die maaltyd? Wat gaan ons doen aan nagmaal? Wat gaan ons doen in kerkbywoning? As ek terug kan gaan na hoogtepunte en laagtepunte in jou lewe, dan sal jy staan met my stem dat het 'n baie mooi Bybelse hoogtepunt wil wees, dat ons genooi of opdrag gegee word om die rustdag of die Sabbat 'n verlustiging te noem en om te besluit dat ek gaan 6 dae arbei en die 7de dag gaan ek rus en dan word dit 'n hoogtepunt, dit word 'n belangrike dag in my week. Nou om saam met die bruidegom te wees en so voor te berei op die bruilof van die Lam, spreek daarvan dat ek en jy op pad is na 'n besliste hoogtepunt. Psalm 122 vers 1 sien ek die psalmdigter het dit alreeds raak gevat vir my en vir jou. Hy sê ek was bly toe hulle vir my gesê het, laat ons na die huis van die Here gaan. Nou kan ek vir jou aan die hand vat. Kan ek jou aanmoedig? Daar's 'n simboliek in hierdie bruilofsmaal. En ek gaan dit baie vinnig vir jou probeer duidelik maak en ek hoop jy snap dit net so vinnig. Maar kerk toe gaan is 'n belangrike ervaring. Betrokke wees, deel wees, is noodsaaklik vir jou voorbereiding vir hierdie toekomstige bruilofsmaal. Jy sien in die Joodse tradisie is daar 3 stadiums van om te trou. Die eerste een is die bruid word gevra vir die bruidegom en dan word daar 'n kontrak of ooreenkoms tussen die families gemaak en dan moet die bruidegom kom en dan moet hy 'n bruidskat betaal. En dan wanneer hy dit gedoen het, wanneer die ooreenkoms, die kontrak gesluit is, die bruidskat betaal is, dan kom hy op 'n tyd wat die bruid dit nie verwag nie. Kom die bruidegom, steek lampe op as dit in die donker nag is en hy word aangekondig, ek kom haal my bruid. Dat die kerk is die bruid en Jesus het die prys betaal. Jy sien God het al in die Ou Testament met die volk Israel al 'n uitnodiging en 'n kontrak gesluit. Hy het met my en met jou deur Jesus Christus 'n ooreenkoms, 'n kontrak gemaak en gesê ek wil jou as 'n bruid hê. En Jesus het die prys betaal. Al wat nou oorbly is hierdie derde fase wat moet plaasvind. En dit is as die bruid gehaal word. Nou, hier kom die belangrike punt van vandag se waarheid. Om opgewonde te kan wag. Om te wag vir Jesus se koms, maak sommige mense moedeloos en teleurgestel. Die Bybel self sê, daar's mense wat sê, en dan spot hulle as te ware en sê, waar is dan nou die wederkoms? Kan ek vir jou sê die geheim is in wie die bruidegom is en nie wanneer die bruidegom kom nie. Ons kan ons fokus verkeerd kry. Ons kan so bewus raak van eindtyd gebeure en ons wil datums en ons wil gevalle in posisie plaas en ons wil gereed wees, jy weet, en dan wil ons al hierdie Bybelse ondersoeke loods en ons wil met mekaar gesprekke hê en dan kom ek agter ons praat oor alles behalwe oor die bruidegom self. En daarom is Openbaring 19 vers 7 vir my so belangrik. As ons oor die bruidegom wil praat, moet ons ook oor die bruid kan praat. En vers 8 vertel iets van die bruid. Dit sê aan haar die bruid is gegee
om bekleed te wees met rein en blink fyn linne, want die fyn linne is die regverdige dade van die heiliges. Kan ek dit weer beklemtoon, dat die bruid, ons moet oor die bruidegom baie praat, en ons moet oor die bruid praat, en sê, hoe hou ek myself reg? Is dit in dae, in tye, is dit in gebeurtenisse? Is dit wat mense wil sê, daar gaan het nou gebeur? Of lê dit in iets soos vers 8, dat ek moet my gereed maak om fyn linne aan te trek? En fyn linne is regverdige dade van die heiliges. Nou wil ek hê, jy moet verstaan, hoe wil ek jou help met die koninkryk bruilof? Ja, Jesus kom. En jy moet gereed wees. Ons moet Jesus aanneem en ons moet om ons Here en ons Meester in teendeel moet ons om die bruidegom maak en ons die bruid wees. Jy sien, hierdie bruidegom berei die maaltyd, maar die bruid sorg vir die klere. Ek hoop jy het my gehoor. Ons moet nie probeer doen wat Jesus sal doen nie. Ons gaan niks kan verander aan die dag en die uur as die wegraping of die wederkoms plaasvind. Ons gaan niks kan verander aan so baie dinge, waaroor so baie gepraat word nie. Maar as kerk moet ons ingestel wees op regverdige dade. Met ander woorde, wat kan ek vir jou doen? Hoe kan ek en jy regverdig wees as ons uitstel of nie opdaag nie? Hoe kan ons regverdig wees as ons eindelijk vir iemand iets moet doen en ek doen dit nie? Daarom wil ek hê met weer die grootste voorbereiding vir die koms van ons Here Jesus Christus lê in ons regverdige dade. En as iemand jou nooi en jy daag nie op nie, of die bruid is gereed en dink sy's gereed, en ons is toch al die gelowiges wat wag op die koms van die bruidegom, dan moet ons iets verstaan in die gelykenis van die wyse en die dwaase maagde, wat olie in hulle kanne moes hê. Party het genoeg gehad, ander het te min gehad. En terwyl hulle weggegaan het na die verkopers, het die bruidegom gekom en die bruid is saamgeneem. Jy sal onthou in die gedeelte hoe dat hulle agterna kom klop het aan die deur en gesê, maar ons wil ook inkom. Wat het hulle verkeerd gedoen? Hulle het nie reg opgetree nie. Hulle het nie regverdig dade gepleeg nie. En daarom wil ek jou aanmoedig om vandag uit hierdie sessie iets oor die koninkryk bruilof jou eie te maak. Laat jy sal verstaan dat as ek onregverdig optree, dan demp ek die Heilige Gees en maak ek die bruid onvolledig of ongereed. Saamstaan, saamwees, is 'n belangrike eienskap vir die kerk van Jesus. Jy's genooi om jou gemeente se dienste by te woon. Jy's genooi om daardeur jou voorde berei. Jy word uitgenooi om goed te doen. Ja, die uitnodiging het met regverdige dade te make. Daarom as jy weer nagmaal toe gaan, dan dink jy daarom. As jy weer by jy een byeenkoms kom, of geleentheid spreek van jou gereedheid, dat jy daar is, dat jy sê, ek wag vir die bruilofsmaal van die Lam. Ek hoop jy snap wat ek vir jou wil sê. En daarom wil ek jou aan die hand vat en ek wil vir jou die versekering uit my hart uit gee, dat ek en jy op 'n plek in ons lewe moet wees, waar ons met vrymoedigheid sal kan sê, Here, U is vir ons 'n goeie God gewees. As ek gaan afsluit met 'n gebed, dan wil ek jou nooi om vandag te besluit, dat jy gaan reg doen aan ander mense, want dit maak jou gereed vir die maaltyd van die bruilof van die Lam. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die wonderlike vooruitsig van 'n hoogtepunt wat wag om te gebeur.
die bruiloop van die Lam. En ek wil bid dat U ons sal gereed help om gereed te maak, gereed te wees. Here, dat ons olie in ons kanne sal hê en dat ons die dinge waarop het aankom sal kan onderskei. Here, laat ons verstaan hoe die fyn linne klere lyk. Dat ons sal verstaan wanneer ons vir iemand iets kan doen. Daarom wil ek bid dat wanneer U kom, ons gereed sal wees vir daardie dag. Dankie dat U vir ons lief is. Gee ons dan hierdie genade, dit bid ek in Jesus se naam. Amen.